Die Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe vir 'n hoeveelheid gas in 'n houer word hieronder getoon. Watter een van die volgende sal die oppervlakte onder die kurwe verander? Die korrekte antwoord is C. Gasdeeltjies wat uit die houer ontsnap. Die oppervlakte onder die kurwe verteenwoordig die totale aantal molekules in die houer. So, as ons die area wil verander, moet ons die aantal deeltjies in die houer verander. So kom ons kyk na die opsies. A sê die byvoeging van 'n katalisator. Nou as ons 'n katalisator byvoeg, dan verander ons slegs die aktiveringsenergie, nie die aantal molekules in die houer nie. So dit kan nie A wees nie. B, 'n afname in temperatuur. As ons die temperatuur verander, dan gaan die vorm van die kurwe verander, maar die oppervlakte onder die kurwe gaan nie verander nie. Die aantal deeltjies in die houer bly konstant. So B is ook nie korrek nie. C, as daar minder gasdeeltjies in die houer is, gaan die oppervlakte kleiner wees, so C is die korrekte antwoord. En dan D, dit verwys na 'n groter houer. So as die houer groter word, dan neem die volume toe, die konsentrasie gaan wel deel, maar die aantal deeltjies gaan nie verander nie. So, dit gaan nie die kurwe se oppervlakte verander nie. Die korrekte antwoord is dus C. Jy het nodig dat gasdeeltjies uit die houer ontsnap.